Ek maak vandag boerewors pasta. Dis die perfekte manier om iets nuuts te doen met boerewors. En selfs nog beter as jy oorskiet boerewors het. Nou wat ek van hierdie gereg hou, is hoe eenvoudig dit is. Maar die geure is ongelooflik diep en vol. Nou dis die tipe kos wat jy op 'n tafel sal sit en almal gaan vir nog 'n skeppie vra. Nou ek begin met die boerewors. Hier is dit al klaar besig in die pan om te braai. Jy kan natuurlik dit op die vuur of selfs in jou ligbraaier maak. Wat ook al vir jou gaan werk. Nou sodra dit gaar is, laat jy dit net genoeg of effens afkoel en dan sny jy dit in sulke skynstukke. En dit gee dan sommer net die gereg ook 'n mooier voorkoms en dit maak dit natuurlik maklik om te eet. Nou intussen het ek ook my penne pasta hier langs my, net volgens die pakkie se instruksies of aanwysings gekook tot dit dan nou al dente is. Net sag genoeg, maar steeds met daai bietjie van 'n kraak of 'n byt. Nou ek dreineer dit dan en hou dit net een kant en dan later gaan ons dit by ons sous voeg. Nou vir die sous verhit ek 'n bietjie olie in die pan en hier, terwyl ek so lekker met julle gesels, verbrand my uie amper, maar jy braai dit tot goudbruin en dan sit jy ook dan nou net die knoffel by tot dit net so bietjie sag is en geurig is. Dan voeg ek nou my speserye by en hier het ek 'n mengsel van oregano en dan 'n Italiaanse spesery en dan sout en peper. En laat dit net vir so 'n minuut of twee dan nou braai sodat daai geure lekker kan ontwikkel. Nou dis altyd vir my die geheim van 'n goeie sous. Jy gee jou speserye tyd om wakker te word in die pan. Nou kom ek voeg dan nou net die geblikte tomaties by en dan ook die tamatie pasta. Nou jy kan vars tomaties ook gebruik. Dit is regtig jou keuse. Ek hou maar net van hierdie, want dit is absoluut die maklikste. Nou wanneer ek terugkom, dan bou ons die sous klaar en sit alles bymekaar vir hierdie heerlike geurige pasta. So die sous het regtig lewe begin kry en ek het intussen ook 'n paar ekstra geure bygevoeg. 'n Teelepel of twee se suiker om die suurheid te balanseer, 'n bietjie blatjang vir daardie soet bekende smaak en 'n ekstra bietjie tomatiesous, gewone tomatiesous. Nou ek het ook 'n blokkie beesvleis aftreksel daarin verkrummel. Ek het hom sommer so gevat en net opgekrummel en dan laastens 'n halwe koppie rooi wyn of dan 'n bietjie water, net vir daai ekstra diepte en om 'n bietjie meer vloeistof te maak. Nou als dit mooi het ek dan nou mooi deurgeroer, die deksel opgesit en vir so 15 tot 20 minute laat prut, laat al daai geure net lekker ontwikkel en dis dan natuurlik waar die magic ook gebeur om daai geure te ontwikkel, soos ek gesê het, en dan te verdiep. Dan roer ek net heel laaste 'n bietjie vars room by, net om hierdie sous so effe bietjie romerig te maak. Dan is dit dan nou natuurlik die resultaat wat jy hier in die pot sien. 'n Heerlike geurige diep tamatie sheba sous. Al wat dan nou oorbly, is om gekookte penne pasta direk by die sous te voeg en dit goed deur te meng sodat elke stukkie pasta mooi bedek is. Laaste stap is dan natuurlik hierdie gesnyde boerewors ook in die pasta pan. Nou kom ek doen gou-gou 'n paar stappe. Ek wag nog vir my boerewors om so 'n bietjie af te koel, net sodat ek dit makliker kan sny. So ek gaan so lank van hierdie pasta in my pot voeg. Ek gaan eers so, ek hou daarvan om nogal so bietjies in te sit van alles en dan weer dit so laat te pak en dan dit deur te meng. Dit maak die meng van dit net makliker. Nou natuurlik kan ek nie net dit dood eenvoudig doen nie. Ek sit wel ietsie ekstra by. Hier het ek rooi en geel soetrusie met sampioene wat ek net in olie gebraai het en dan van dit gaan ek ook dan nou byvoeg. Ek net so 'n bietjie insit, dan sal ek nou die ander insit. Nou ek gaan dit nou nog goed alles deurmeng en 'n laaste goeie roer gee en dan gaan dit net vir 'n paar minute deurwarm word. Dan is ons gereed en as ek terug is vir hierdie heerlike boereworspasta om op te dien. Nou ek het wel 'n happie geproe en dit is heerlik. Nou ek skep die boereworspasta in 'n mooi opdienbord, dan rond ek dit af met parmesanskaafsels en 'n bietjie vars opgekapte petersilie, net vir daai kleur. 'n Eenvoudige gereg, maar iets wat verseker 'n groot bederf gaan wees. Nou kom ek skep gou op. Ek het al een bakkie daar opgeskep. Skep so van onder af dat jy daai souserigheid ook in die bakkie kry. En dan onthou jou sampioene. En dan so 'n paar stukkies van die soetrussie net bo-op. My opgekapte petersilie net vir daai bietjie groenerigheid en pop, en hier het ek die parmesan wat ek sommer net klein stukkies so bo-op gaan sit. En dan hou ek altyd van 'n bietjie zest bo op my kos. Dit laat die mense net wonder, wat is dit nou hier bo op hierdie happie wat ek eet? So maklik soos dit. Nou hierdie boerewors pasta is die perfekte kombinasie van trooskos en geur. Eenvoud, vullend en ongelooflik lekker. Nou dis ideaal vir 'n gesinsete of wanneer jy iets vinnig wil maak wat almal gaan geniet. En nou weet jy om wat met daai oorskiet boerewors na 'n braai te doen. Geniet jou naweek en onthou, soms is die eenvoudigste geregte die lekkerste.